Wat gehoor moet word vanaand. Sê I am I chosen. Chosen. I am I a am. Royal priesthood. I'm a priesthood. I'm seated with Christ I see the in Father heavenly places. In heavenly I'm places. blessed. I'm blessed. I'm blessed. I'm blessed. And I believe it. I believe it. Glo jy dit? Amen. Jok jy vir jouself? Jy glo dit. Ek weet nou nie of ek te hard skree op hom nie, maar nou wil hy nie werk nie. Halleluja. Prys die Here, daar gaan hy nou weer. Thank you, Jesus. Vader, dankie dat U U hand oor elkeen van ons hou. We break every attack of the enemy right now in the mighty name of Jesus. Father, send the angels to encamp around this tent of yours tonight in the Amen. Mighty name of Jesus. Lord, send your fire down. Amen. So in Handelinge 1 vers 8 sê Here dat hy wat op die Here wag sal nuwe krag kry en die vuurvlamme sal op jou sak en jy sal redding, bevryding, verlossing Amen. en genesing kry in die huis van die Here. Want dis Amen. hier wat hy is. Dis hier wat hy jou roep en sê, my kind, ek roep jou. Ek gee my hand vir jou. Vat hom en stap saam met my. Amen. Maar ek dink ons is op ons lauwere gesit en ons staan baie keer so gou om te preek. Psalm 23, die Here is my herder. Niks sal my ontbreek nie. Maar weet jy wat jy sê, kind van die Here? The Lord is my shepherd. I shall not want. Al het jy 'n snytjie brood, het jy iets op die tafel wat die Here vir jou gegee het. Amen. Al het jy 'n glasie water met 'n korsie wat bietjie droog is en voel soos laas jaar se paycheck, het jy 'n broodjie op die tafel. Dankie, Here. Amen. Maar ons is so geneig om te staan in die stagnasie van armoede, vreeslik en vreeslik dat ons vergeet om die oorwinning te vat. Because if he is your shepherd, as hy jou herder is, dan is hy die een wie se stem jy na moet luister. Amen. Hy sê, my kind, het ek jou nie by jou naam geroep nie? Het ek jou nie gaan uithaal daar in die velde waar jy gevoel het jy is tussen die kakiebos nie? Hy sê, want ek het jou geroep. Ek ken jou by jou naam. Jy is Amen. myne. Amen. Vat dit en maak dit joune. Vanaand moet jy jou hart vat, jy moet oopbreek en sê, Here, there's no space for anything else more but more of Christ. Yes. Pastor, as ek vir jou 10 snytjies brood gee en 7 hotdogs nie, gaan jy net eet tot jy nie meer kan nie, dan is jy klaar. Nooit nie. Wat? Ek deel dit, jy het die verkeerde een. Dis ek by verkeerde een, maar die prinsip wat ek vir julle wil sê is, wanneer iemand vandag hierdie woord, ek, u dogter, gaan slaap. En as ek hier wakker word, wil ek vol wees. En ek het in die bed gaan klim. Was seker nie hier nie, pastor. En ek word wakker. En ek het aan 'n feestafel gesit en ek kon dit proe in my mond en ek is versadig. Ek is nie honger nie, want hy het my gevoed, want hy sê ek gee my beminde in sy slaap. Dis die Here wat ons dien. Dis die God wat jou en vir my liefhet. Halleluja. Ek sien terwyl ons worship, Yes, Lord, yes. ek sien hierdie tent en ek sien die volgende oom, dit lyk soos 'n groot igloo. Is mos daai goed wat in die see, ag die see, die sneeu bou. En ek sien dit lyk of hy 'n hele kompartement hierdie kant toe uitstoot na daai kant toe en ek sien hoe hy 'n kompartement na daai kant toe uitstoot. Amen. In die volgende oomblik sien ek hoe begin die ys smelt Halleluja. om julle. Maar die igloo staan en God sê, I'm bringing a change in the season. I'm bringing a change in the season. Look what God is going to do. But there's a few things in the fine line He's going to speak to you about that needs to be dealt with. Amen. Ek sien hom baie fyn geskryf. Die Here sê, die vyand het 'n punt gesit, maar ek het 'n komma gesit. Dis wat ek kry vir jou gemeente. So ek spreek dit profeties oor jou gemeente. Mag die Here se woord in vervulling kom. Die bure gaan jaloers word om te sien wat op hierdie grond gaan gebeur. But it will draw all men to the word of God. Want hulle gaan wil hê wat hier is. Amen. Die waarheid, want die waarheid maak jou vry. En die waarheid het 'n naam, sy naam is Jesus. Amen. Halleluja. Karabashikorolo. Ek was ongered soos 'n klip. Ek was 'n volle alkoholist. Ek het die nippies weggesteek waar jy nie kan dink 'n mens steek 'n nippie weg nie. Ek ken dit. Ouma Bok se Moses. Ek het geweet waar plekke is waar niemand kan kyk nie. Nee. Ek het by die robot gestaan en bedel met 'n bordjie, no money, no food. Ek weet wat dit is om daar te staan. Ek is mishandel as kind, dat my ma my hare rondgesleep het in die gang my gebyt het soos 'n hond. Ek weet wat dit is om te mishandel word. Ek het in 'n huwelik ingegaan, ek baie lief vir my man, hy is oorlede in COVID-19 in 2020, 7 Augustus 2020. Na 31 jaar se huwelik. Maar ek het hel gehad op 'n stadium. Ek weet wat dit is om mishandel te word in 'n huwelik. Ek weet wat dit is om geslaan te word. Ek weet wat dit is as jou man jou verneuk. I've been there, done that. Ek het 3 jaar gesê ek is nie meer lus vir hierdie goed nie. I'm going to follow the pack. En ek het gesê ek sal dit beter doen as wat hulle dit kan doen, want hulle wil my mos nou nie meer ken nie. Ek het in verwerping verval, want al wat ek geken het, was molestasie, verwerping, seer, armoede. Ek is nie goed genoeg nie. Ek is te dik, ek is te dom, ek kan niks doen nie. Maar toe kom daar 'n dag in my lewe wat die Here opdaag. Halleluja. En vandag kan ek sê hy is my herder. Hy sal my nooit begewe, my nooit verlaat nie. En dis wat hy sê, "I love you, my children. I will never leave you nor forsake you." Here. Ek sien klokkies op jou skoene. Die Here sê jy is asof jy in die Allerhoogste ingaan. And you're making a sound in the spirit, even where you don't see it. There's a sound in the spirit. And nobody can take off the shoes that God has put on for you. Yes. Halleluja. Ek breek elke tong wat teen jou gespreek het in die gees af te sê. I cancel the works of the devil in the name of Jesus. Amen. What God has ordained, nobody can disordain. Niemand kan dit wegvat nie. Dankie, Vader, dat U haar vasmaak aan daai woord. Prys die Here. God will bring you to a place where He will bring the exaltation, not men. Geen mens nie. Halleluja. Halleluja. Hierdie tafel wat die Here vanaand vir julle gedek het. Here, dankie. Voel jy dalk jy kan nie, jy's nie waardig. Ja. Mag ek maar ingaan Jy mag. om aan die Allerhoogste in te gaan, the Holy of Holies by die Here nie? Hy sê, maar ek het juis my seun gestuur vir jou. Amen. Die veil, wat is die Afrikaans? Die gordyn. Sukkel ek nou so, Here, die gordyn is geskeur sodat ek en jy as kind van God kan ingaan. Maar jy moet ophou dat jou teleurstelling en die dinge van die wêreld en die lewe jou onderkry. Jou gister is verby. Hy sê, kyk, ek het alles nuut gemaak. Maar jy trek ons aan. Halleluja. Dis soos ek toe ek gedrink het, het ek my lewer agter my aangetrek, want hy was klaar geweest, maar ek het gedrink vir die eerste span. Want hoekom? Ek het nie 'n verhouding met die Here gehad nie. Ek het nie geweet waar my kragte te kry nie. Amen. Al wat ek gedoen het, ek het 'n honger gehad na liefde, maar ek het dit gesoek op plekke waar ek dit nie moes kry nie. Daai dobbelhuis met daai ching ching. Ching ching. Geen geluk nie. Niks. Wat het dit my in die sak gebring? Armoede. Wat het 'n ou doppie my in die sak gebring? Armoede. Die een wat ek in die toiletbak weggesteek het, het nog niemand weet nie en ek self het vergeet. Pastor, en die toilet wil nie werk nie. Ek sê my man moet my, jy moet net nou gaan kyk. En hy sê, kyk wat is hier? Ek sê, "Wat, daar is jy. Wonder waar is jy?" Kom maar saam met mamma. Kom maar saam met mamma. Losgemaak. Who the Son sets Amen. Halleluja. Amen. Ek het nou nie hierdie beplan nie, maar as die Gees van God praat, nie wie kan hom keer? Here, jy moet nog net help met hierdie kliksbrilletjies, asseblief. Ek wil hierdie Psalm lees. Kom ons vat die woord. Ons kyk Psalm 23. Baie, baie mooi Psalm. Thank you, Lord. Hy sê vir ons, die Here is my herder. Sê, hy is my herder. Ek sal niks kort nie. Ek sal niks kort nie. En nou gaan ons hom lees soos die woord hom van sê, 53 vertaling. Die Here is my herder. Niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neer lê in groen weivelde. Na waters waar rus is, lei hy my heen. Hy verkoop my siel. Hy lei my in die spore van geregtigheid om sy naam ontwil. Al gaan ek ook deur 'n dal van doodskaduwee, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my. U stok en die staf, die vertroos my. U berei 'n tafel voor my aangesig teenoor die teenstanders. U maak my hoof vet met olie. My beker loop oor. Net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe. En ek sal in die huis van die Here bly tot in lengte van dae. Prys die Here. Hy sê, ek gaan om vir jou 'n plek voor te berei, jong man, daar in die hoek. Die Here sê, ek gaan 'n plek vir jou voor te berei, maar terwyl jy nog op die aarde is, het jy nog 'n werk om te doen. Hy sê ek gee jou 'n belofte, vir julle 'n belofte dat net goedheid en guns sal jou volg al die dae van jou lewe en jy kan stap in die goedheid van die Here, want hy sê ek is met jou. Amen. Sal jou nie los nie, want ek het 'n tafel vir jou gedek. Dankie, Here. Maar wat het jy nodig op hierdie tafel van die Here vanoggend? Vanaand. Het jy genesing nodig? Ly jy in verwerping? Kry jy swaar? Ek vertel vir my suster vanmiddag dat op 'n stadium in my lewe het ek 'n perdestaal gevat en 'n huis gemaak vir hom. Toe is my kinders klein. So ek het net swaar kry geken. Ek weet wat dit is om alles weg te vat en sulke kamikaze rotte loop op die mure wat jy van jou kinders af moet hou. Die verskil is net, ek het God geken. Ek het Jesus geken. My oupa was 'n pastoor. My ouers het sy naam gebruik as 'n vloekwoord. Want hulle was stikkend. Nou weet ek dit. Daai tyd het ek nie. Die keer toe ek kerk toe gaan, toe word ek gemolesteer in die kerk. Dis die beeld wat ek gehad het. En dan sê ons het seer gekry in die kerk, maar dit was nie God wat ons seer gemaak het nie. Dit was die werke van die vyand deur die hande van die mens. Amen. Maar hier sit ons vanaand en ons het 'n keuse. Gaan ons vat wat hy op hierdie tafel vir ons gedek het en stap in dit wat hy vir ons het, of gaan ons onsself sit en jammer kry soos wat ek vir jare myself jammer gekry het, arme ek. En al hierdie dinge het met my gebeur. Dis mos my skuld. Nee girl, nee boy, nee man, nee vrou, dogter, seun van die Here. Jy het 'n keuse. Jy moet dit nie vat nie. It's not your portion. I say no before the foundation of the earth, I knew thee. Hy het vir jou 'n blueprint in die hemele. Woe! Amen. Hy het 'n blueprint vir jou, maar jy moet jou blueprint vat en jy moet sê, Here, wat het U vir my? Here, wat het U nog vir Karen? Wat wil U hê moet sy nog doen? En jy moet sê, Lord, fill me with my blueprint that I can walk it out. Because U sê net goedheid en guns sal my volg waar ek gaan, as ek in U woord bly. Ek het 'n honger. Ons moet die honger wakker maak. Amen. Hy wil vir jou sy medisyne gee vanaand. Hy wil jou bedek, beklee met sy goedheid. Joy of the Lord is my strength. Halleluja. Hy wil dit vir jou gee en hy wil sê dans voor die Here. Amen. Word los voor die Here. Word uitbundig voor die Here. Dat die wêreld dink, "Oeh, hulle sê mos jy's mal daar." Yes, ek's mal vir die Here. Amen. Yes. I don't care what people say, but I care what God says. Amen. Want hy is my Here, wie moet ek behaag, God of die mens? Amen. Well, sorry van jou probleem. I'm going to do this. Nee, maar ek stem nie saam waarmee jy nou besig is met Karen, jy weet. Dis nou nie kanseltaal daai. Serieus? Die Here weet waarvan ek praat. Hy het my deur die diep waters gevat. Hy sê al gaan jy deur 'n dal van doodskade waar jy jou goed in die dood het wegsteek, ek is daar. Ek het jou opgepas dat jy nie doodgaan nie, want jy het 'n roeping op jou naam. Hy bly klop, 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 klop en daar het 'n dag en 'n tyd gekom dat Karen die Here sê, Here, ek kan nie, hier is ek. Vat my. Amen. Maar ek wil julle sê, toe my seun op die bed lê, nou hy selfmoord probeer pleeg het. En ek staan voor 'n kind wat nie 'n kop het nie, so geswel is hy, met 'n tong wat uithang wat lyk soos 'n skaap wat geslag is. En ek weet nie of my kind gaan lewe nie. Ek weet nie. As hy lewe, gaan hy normaal wees nie. En ek hoor sy stem praat met my en hy sê, jy moet 'n keuse maak. Ek sal jou seun laat lewe. En God doen die onmoontlike en my kind word wakker. Hy bekeer niks. En die Here herstel hom. But I made a choice because I heard the voice of God. Amen. En jy wat hom al gehoor het, hoor die stem van die Here, maar hoor jy regtig? Luister jy regtig? Is jou honger daar om te sê, Here, hier is ek, ek het U nodig. Ek is 'n sondaar. Ek kan nie sonder U nie. Halleluja. Here, I'm a drunkard. Ek is 'n alkoholist. Ek dobbel, ek het die geld weggegooi. Ek is 'n niks, nobody, no good. Ek het by die robot gestaan, die mense het my gemok. Maar hy was daar. Het my nooit gelos nie. Never. He touched. He touched. He touched me. Oh, He touched my lewe verander. Is dit maklik om tot hier te kom? Nee. Is dit moontlik? Yes. Girls, yes. If God can do it for me, He can do it for you. Amen. Amen. As Hy vir my 'n kar kan gee, kan Hy vir jou 'n kar gee. Amen. As Hy vir my kos op my tafel kan sit, kan Hy vir jou kos op jou tafel sit. Maar ek wil vir jou sê, ons is geneig, Here, ek sal kan doen met hom. Nee, Hy het jou die vermoë gegee, die krag gegee, the ability to do more than a million, but you need to seek first the kingdom of God and His righteousness, and the rest will be added unto you. Yes! Ag, so lekker om die Here te dien. Yes, hallelujah. Dis die Here wat ons dien. Amen. Genesis 1 vers 1. Lees hom gou vir my. Ek gaan dit in die mic vir my lees. Ja, asseblief. Ek het 'n oulike sussie, sy gee vir my water, lewende water, Here. In die begin het God die hemel en die aarde geskape. Ah, is dit nie goed? Pastor sê jou nie, wag, ek sien. In die begin het God. Is jy seker is nie Josua nie? God. It all begins with God. Amen. And it all ends with God. Amen. In you. Hy sê die Heilige Gees is jou onderpand. Daar waar jou hart seer is, hou hy hom vas. En hy dra jou. Waar jou hart kramp kry, vat hy hom en hy troos hom. Waar daar siekte is, sê hy, hy gaan uit. En ons moet dit vat. Want Hy dek vir jou 'n tafel. Just don't give the enemy a seat at your table. Say, "I don't I don't give the enemy give in. a seat at my table anymore." Anymore. Amen. Amen. In die begin God. So lief het God die wêreld gehad dat Hy sy enigste seun gegee het vir jou, vir jou, vir jou, en vir jou en vir my, vir almal. Want God was in die begin. He knew we needed a savior. Is ons regtig bekeerd? Is ons regtig op 'n plek dat ons die volheid van die Godheid verstaan? Is ons regtig op 'n plek dat as jy nou dood gaan, jy hemel toe gaan? Dis my vraag vir jou. Jy laat so toe dat jou verlede jou byt. Die klein jakkaltjies aan jou knyp en karring en byt op 'n sekgat. Sorry, pastor. Maar ons moet ophou dat hierdie goed ons pla. Ons moet kyk na wat God vir ons het. Moenie teen jou ouderdom vaskyk nie, Tannie. Die Here sê partykeer kyk jy vir jouself en dink jy, ek is nou afgemat en klaar. Is nou maar klaar, nou is net die kinders wat moet groot kom. Jy het nog baie wat jy vir die Here gaan doen. Jy moet dit oor jou lewe inspreek. As Hy my by die robot kon wegvat, Tannie, 'n dronkaard, 6 keer die grootte wat ek nou is. Iemand wat nie, ek was nie mens nie. En He could change me and use me. Kan Hy vir jou nog meer doen. Amen. Verklaar dit oor jou lewe. Hallelujah. Hy het jou lief. Yes, Lord. Hy het jou Yes. so lief. Ek wil sê, ek voel in my gees, dis 'n vrou, nie 'n man nie, my man kan dit nie hê nie, wat aborsie gehad het. En die Here sê, "I have forgiven you." Amen. I have forgiven you. Jy hoef nie uit te kom as jy nie wil nie, soos nou bid. Maar God sê, jy moet dit hoor. I have forgiven you. And condemnation is knocking at your door. Yes. Romeine 8 vers 1 sê, there's no more condemnation for those who are in Christ. Amen. As God jou vergewe het, wie is jy om dit teen jouself te hou? Jy moet jouself vergewe. En jy moet net sê, Here, vir soveel jare loop ek met hierdie seer. Ek kan nie meer nie. Ek kan nie meer hierdie ding dra nie. Ek kies om dit vir U te gee. En jy moet begin lewe. Ons leef nie vir die wêreld nie, ons leef vir Jesus. Amen. Hy is spesiaal. Wonderbaar en spesiaal vir Hom. Kosbaar, diep gekoop. Hy sê, "I will renew you to your youth." So of jy nou jonk is of oud is, when God renews you, He restores you. So gaan ek dalk nou al Karen se plooie weg, want prys die Here, dit sal so lekker wees. Maar as ek sien wat hy al gedoen het, kan ek sê dankie, Here. Wat hy al gedoen het vir julle, dankie, Here. Hy sê kom met vrymoedigheid na die genade troon. Dankie, Here. Moenie skaam kry nie. Moenie dink wat jou buurman of buurvrou sê nie. As hulle iets sê, sê, "Ah, I love you." Oh, dankie, Here, kom ons gaan aan waar ons begin bid het. Here, ek het hulle ook lief. Here, ons dankie, Vader, vir u goedheid en u guns. En as jy nie kan bid nie, as jy onse Vader wat in die hemele woon, laat u naam geheilig word. Laat u koninkryk kom. Laat u wil geskied, soos in die hemel en net so ook op die aarde, Here. Vergeef ons vandag ons sonde, Here. Geef ons ons daaglikse brood, Here. Here, help ons dat die ouens wat ons regtig wil doodmaak en agter 'n bakkie aansleep, Here, dat ons hulle net vergewe, kies om hulle te vergewe. As ons nie al daar was daar, sê ek, Here, is dit net 'n bakkie, ek met 'n tou sleep ek vol. Die los mense. En die Here praat met my. Ek sê, Here, ekskuus, ek kan hom nie afkry nie. Hy het my seer gemaak. Ek wil 'n liedjie vir hom sing, sleep hom bietjie hier. En die Here raas met my. Hy sê, dis ook my kind. Amen. Hy sê, gee hom terug vir my. En ek sit in hierdie, ek het nogal so 'n ou oupa bakkie gery wat ek, ag, lekker. En ek sit in die gees van die Here kom oor my en ek sê, Here, dis u seun, sort die hom uit. En ek staar daai bakkie en ek sê, profeties ry ek weg, want hy is nie meer my probleem nie. Amen. Dis u seun. Halleluja. En my lewe verander. En ek kom en ek sê, Here, hoe gaan ek die stukkies optel? Hy sê, hoekom wil jy dit doen as ek dit doen? Yes. Hy sê, al wat jy moet doen, come into my presence. Halleluja. Come into my presence and I will heal you. Ek sal aan jou gee wat jy nodig het, soveel as wat jy nodig het, vir so lank as wat jy dit nodig het. Prys die Is Here. dit nie die Here wat ons dien nie? Kom ons kom hom op. Halleluja. Amen. Amen. Psalm 91, he that dwells in the shadow of God Almighty. We are in His shadow. God is in lig. Amen. In hom is geen duisternis nie. So the shadow of God is the glory of God that's been shining upon you. But we need to take it. Ons moet ons sambreeltjies afhaal, neersit en sê, Lord, I want to be in your shadow. Maar sê, prys die Here. I want to be in your light. Halleluja. Die lig van my, ek wil dit laat skyn. Dit klink nie mooi nie, but this the light of mine. I'm gonna let it shine. Oh, it's the light of mine. I'm gonna let it shine. This the light of mine. I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine, let it shine. Yes! Hoor jy nou? Ons klink dit is jy eintlik in Afrikaans en liedjies wat jy in Engels ken, maar die oomblik toe ons hom in Engels vat, toe begin ons ritme kry, ons begin saam sing, want dit is iets wat ons ken. Ons ken die ritme, maar ons ken die ritme van die Here. En as ons die ritme van die Here ken, dan kan ons hardloop met die stem van die Here. En as dit die Here is, kan ons beweeg en ons kan sê dankie, Here. Want ons ken sy stem, want hy is jou herder. Amen. Hy is jou herder. O, ja, Here, dankie. The Lord is my shepherd. As jy hier uitstap, I shall not want. And if you want, dan gaan jy na sy genade troon en jy sê, Here, ek weet nie, maar U weet. Ek kan nie, maar U kan. Here, ek voel klipdom, maar dankie vir die wysheid. Amen. Rig my op as 'n Deborah, dat ek kan opstaan as 'n rigter Ah, sing, prys die vir Here. God. Amen. Kom ons staan voor U. Halleluja. Halleluja. Rabba Shema Hy sê, I anoint your head with oil. Oh, thank you, Jesus. Alles wat ons nodig het, is in Jesus. Amen. Alles wat ons wil hê, is in Jesus. Alles is in Jesus. Hy is die koning van die konings, hy is die leeu van Juda. Hy is the bright morning star. He's the Alpha and Omega. He makes you the head and not the tail. Hy sit jou voor en nie agter nie. Hy sê you are the apple of my eye. Hy sê, "You are blessed, you are chosen, you are royalty, you are seated with me in heavenly places." Besef julle, as jy saam met Christus in die hemel sit, is die vyand onder jou voete, want jy sit daar met jou Pa. Amazing. En vanaand wil ek elke een van julle salf met 'n salwing van Christus. Halleluja. Ek gaan nie die werk doen nie, want Karen kan niks doen nie. Maar God kan. Amen. I cannot replace the Holy Spirit. But I can be an instrument in the hands of the Holy Spirit. Ek hoef nie eers oor jou te bid of te skree nie, want God doen die werk. Amen. En ek vra vanaand vir jou. As ons musiek aansit, moenie skaam wees nie. As die water roer, die engel roer die water. Here, soos ek op hierdie mat stap, elkeen wat op hierdie mat stap, Here, mag hulle genesing vind, mag hulle verlossing vind, mag hulle redding, bevryding kry, Here. Mag U losmaak van die armoede, Here, van die dinge van die verlede. Mag hulle die salwende krag van die Here ervaar in hierdie aand vanaand. Vader, ons loof U, prys U naam. Here. Vader, ons dankie. Dankie dat hierdie olie is net olie, Here. But when you touch me, the anointing will fall. Amen. Fire will fall as in the days of Acts. Vader, ons loof U. Ons prys U. En ek dank U, Here, dat ek eers my boetas en susters hier voor gaan salf, Here, wat saam gaan bedien. It's not about us, Lord, but it's all about you. Yes, Lord. And we praise your mighty name. En dankie vir ons musiek. Dankie. Jesus maak my lig. My hart begin nou dans. Net net weer bedieningsmusiek. Okay, God So Good, daai laaste een van daar op repeat. Lekker.